Goeiemôre, ek hoop dit gaan goed met jou. So gister het ek die mooiste boodskappe met die mooiste getuienisse gekry en ek kies om sommer vandag een met julle te deel van 'n jong mamma wat 'n babatjie van 6 maande het en wat mense het wat by haar bly en hulle die slegte nuus ontvang het haar man sy werk verloor het. En sy vertel vir my dat sy Pick n Pay toe gaan om te gaan kos koop vir die week. Maar sy weet nie hoe sy dit gaan betaal nie. Sy weet nie waar gaan die geld vandaan kom om vir daardie week se kos te betaal nie. En soos dat sy stap in die winkel, sien sy heeltyd hierdie man wat so agter haar aanstap. En ek weet hoe dit gaan. Mense is baie keer met jou geldjies omdraai. So sy stap heen en weer in die winkel en soos sy vir die tweede keer by die brood kom en kyk wat se brood sy gaan koop, is die man nog steeds agter haar. En sy draai om en hierdie man sit 'n klomp geld in haar hand in. En met daai geld kon sy kos vir die week gekoop het. Hierdie is my so 'n mooi storie, want dit is so 'n mooi getuienis om te sê dat God sal sorg vir ons daaglikse brood. Hy sal sorg vir wat ons nodig het. En al is hierdie storie al 7 jaar oud, is dit vir my so amazing om te moet weet dat God het toegesorg en God sorg nog steeds. Haar man het nou werk en hulle is gelukkig en hulle is versorgd en dis amazing om te weet dat al gaan ons deur ons donker tye en moeilike tye, sal die Here nog steeds vir ons uitkyk. Ek is so dankbaar vir so 'n mooi getuienis vir iemand wat gehoorsaam was. Want jy sien, daai man se woorde was dat die Here het gesê ek moet hierdie geld vir jou gee. So dit was die Here self wat gekies het om vir hulle te sorg as 'n gesin. Mag jy in hierdie week rustig luister na God se stem en mag jy doen as hy jou sê om iets te doen. Mag jy luister en gehoorsaam wees. So 'n mooi storie. God sal altyd vir ons sorg. Ek hoop jy het 'n lekker dag.